Die woorde van die Here se Heilige Gees, wat vir ons ewig vasstaan, is in Efesiërs hoofstuk 4 vers 1 tot 6, wat ons vanoggend saam gaan lees. Efesiërs 4 vers 1 tot 6. Kom ons luister na die woord van die Here. Efesiërs 4 vanaf vers 1 tot en met vers 6. Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam en net een Gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Tot sover uit Efesiërs hoofstuk 4. Geliefdes, ons het nou reeds in hoofstuk 1 tot 3 gehoor wat God gedoen het vir ons, hoe hy ons kerk gemaak het, waar die kerk vandaan kom, al die wonderlike dinge wat die Here Jesus Christus vir ons bewerk het. Ons het gehoor dat ons deur die Vader verkies is, dat ons saamgevoeg is as 'n eenheid. Nou kom ons in 'n nuwe gedeelte, 'n nuwe fase van die boek Efesiërs kan ons dit noem. En jy sien dit as jy kyk in die ander Afrikaanse vertaling, sien jy hoofstuk 4 begin met die woordjie daarom. En daarom wys vir ons hier's iets nuuts nou, 'n volgende aspek wat vir ons openbaar word. In hoofstuk 4 tot 6, dit wil sê daar waar ons nou begin het, begin die gedeelte waar die Here nou vir ons op die hart druk hoe ons kerk moet wees in die praktyk. So 1 tot 3 wys vir ons hoe God ons kerk gemaak het, wat God gedoen het. 4 tot 6 wys vir ons wat die praktyk van kerk wees is, hoe dit lyk om kerk te wees, om so te leef. En dis wat Paulus mos ook hier sê, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Jy kan hierdie twee sien. Hy sê jou lewenswandel, die praktyk van hoe jy as Christen lewe, moet in ooreenstemming wees met dit wat God al klaar gedoen het vir jou en in jou, jou roeping. So dis hoofstuk 4 tot 6 waarby ons nou gekom het. Leef ooreenkomstig of leef in lyn met jou roeping. Dis die opdrag wat ons het. En dan sê Paulus so terloops half hier in vers 1, ek wat 'n gevangene is. In ander woorde, hy wil half hê ons moet heeltyd hier in ons agterkop homself vir Paulus as 'n voorbeeld hou. Paulus wat die Here dien selfs al is hy 'n gevangene. Paulus wat leef in lyn met sy roeping selfs al is hy in die tronk. So hy is heeltyd vir ons 'n lewende bewys en vir die gemeente 'n lewende bewys in daardie tyd. Vir ons is hy dan hierdie voorbeeld wat ons in ons agterkop hou. Leef in lyn met jou roeping. Wat is ons roeping? Nou kan ons sê, dis alles wat ons in hoofstuk 1 tot 3 gelees het. Maar kom ek lig net vir u 'n paar punte uit. Ons roeping, soos ons gehoor het alreeds in hoofstuk 1, is dat ons aangenome kinders van God is. Ons is geroep om God se kinders te wees. Verder in hoofstuk 1 het daar ook gestaan, ons is geroep om te bestaan tot lof van sy heerlikheid. So ons is geroep om God te verheerlik. Dis hoekom ek en jy bestaan. Verder het hy ook gesê, ons is geroep om goeie werke te doen. Ons het daar mooi gehoor en verstaan dat goeie werke bring my nie in die hemel nie. God bring my in die hemel deur Christus, deur geloof in Christus. Maar nou as 'n nuwe maaksel van God is ek geroep om goeie werke hier op aarde te doen. Ek is geroep, ons is geroep, om een woonplek van die Heilige Gees te wees. Ons is een tempel van die Heilige Gees. Almal van ons, saamgevoeg. En ons is geroep om God se wysheid aan die engele te vertoon. As kerk van Christus wat saamkom, mense van oral oor, Jode, nie-Jode, mense van elke kultuur, mense van alle tale en gewoontes, almal wat bymekaar kom, daai eenheid verkondig iets aan die engele, verkondig iets aan die wêreld. En daarvoor is ons geroep, om God se wysheid aan die wêreld te wys. Dit is in breë trekke, in 'n paar pennestrepe, net om ons te herinner wat presies ons roeping is. Ons het 'n wonderlike en 'n pragtige roeping in ons Here Jesus Christus. En nou moet ons leef in lyn met daai roeping. Daar's 'n sekere lewenswandel wat gepaard gaan met daai roeping. En daar's 'n sekere lewenswandel wat nie klop met daai roeping nie. En dis waartoe Paulus ons nou in hoofstuk 4 tot 6 aanspoor. Julle roeping moet nou praktyk word. Dit moet nou in julle lewe duidelik word dat julle so geroep is om kinders van God te wees. Julle is geroep as een liggaam van Christus. Julle is 'n nuwe mensdom. Leef nou in lyn met daai realiteit. Leef vanuit daai realiteit. Nou, hoe doen ons dit? Paulus begin
in die gedeeltes wat ons gelees het, die verse, sê hy, daar is een bepaalde gesindheid wat daar sal moet wees onder ons, in die gemeente. Ons kan nie hierdie nuwe realiteit, hierdie een lichaam wees, as daar nie by elke een van ons een gesindheidsverandering plaasvind nie. Sonder daai gesindheid gaan ons nie eenheid hê nie. En dan is daar ook hierdie ander aspek, dat ons eenheid gebou is op sekere beginsels, op 'n waarheid. So, ons gaan nou eers kyk na daai gesindheid, en die gesindheid is dat ons mekaar moet verdra, sê Paulus, en Paulus gee dan vir ons 4 deugde, of 4 waardes, 4 gawes, 4 ingesteldhede wat ons moet hê, om hierdie gesindheid van verdraagsaamheid onder ons in die gemeente te koester. En daarna kyk ons ook na die basis, waarop ons eenheid rus, en daar gee hy vir ons kortlik so 7 pilare, 7 pilare van ons eenheid. Eers die gesindheid. In vers 2 sê hy vir ons, om in lijn met ons roeping te leef, as jy as 'n Christen in lijn wil leef met jou roeping as kind van God, dan moet jy optree op 'n sekere manier, veral teenoor jou medebroeders en susters. En daai optrede word gekenmerk deur hierdie een gesindheid. Verdra mekaar. Verdra mekaar. Hoekom moet ons mekaar verdra? Ons moet mekaar verdra, want as u dit dalk nog nie agtergekom het nie, mense het baie gebreke. Mense in die kerk het baie gebreke. Mense in die kerk, selfs as Christene, wat geroep is om kinders van God te wees, het ons nog steeds sonde. Ja, ons gaan eendag heeltemal volmaak wees, maar ons is nog nie daar nie. Die roeping wat ons het, sal volmaak, voltrek word eendag, en ons is op pad daarheen. En in hierdie pad wat ons stap, moet ons mekaar verdra, met mekaar se gebreke verdraagsaam wees. En die eerste deug, of die eerste gesindheid wat ons dan vir mekaar, teenoor mekaar moet betoon, om verdraagsaam te wees, is nederigheid. Nederigheid, Christelike nederigheid. Ons kan het so vertaal, die 83 vertaling sê in vers 2, wees altyd beskeie. Nou, daai beskeie is Christelike nederigheid. So ons kan sê, verdra mekaar in nederigheid. So dis 'n ander type verdra, as om net te sê, ag, jy weet, ek is nou maar net opgeskeep met jou. Ek verdra jou nou maar net. Nee, verdra mekaar in nederigheid. Vir die Grieke van destyds en vir ons vandag, as ons eerlik is, is nederigheid 'n swakheid. Nederigheid is eintlik nie 'n baie sterk eienskap nie. So dink ons baie keer. En die Grieke van ouds het ook so gedink. Maar Christelike nederigheid is eintlik iets wat van ons baie krag verg. Christelike nederigheid is om Christus te volg en Christus na te doen, sy voorbeeld na te volg. Is Christus die Seun van God, is hy nie die een wat die disippels se voete gewas het nie, soos 'n slaaf geword het om mense te kom dien. Stel jou voor, jy moet 'n slak word. Jy moet 'n klein diertjie word, iets wat regtig pateties is. En dit skep miskien vir ons iets van 'n idee van hoe ver God, die Seun van God, neergedaal het om te word soos ons. En hy het gekom om ons te dien. Lees ons ook in Filippense. Dis nederigheid, Christelike nederigheid. Christelike nederigheid is om te weet, almal is voor God gelyk. Almal is voor God gelyk. Daar is niks in jou status of enigiets hier wat mense raak sien, wat voor God iets hoor of minder maak nie. Almal is voor God gelyk. Maar hier is nou die ironie. In elk geval vind ek het nogal ironies. Hoewel ek weet nederigheid beteken ek sien of God sien almal gelyk, beteken nederigheid dat ek tog 'n ander persoon hoër ag as myself. Nee, dit beteken nie ek speel slagoffer en almal is weet meer as ek en ek gaan dat almal oor my loop nie. Maar Christelike nederigheid is ek weet almal is gelyk en tog gaan ek ook aan 'n ander dink asof hy my meerdere is. Kyk wat sê Paulus in Filippense 2. Hy sê, in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Voor God is daar geen een hoër as 'n ander nie, maar ek ag die ander hoër as myself. Nou gaan Paulus verder in Filippense 2, dan sê hy, in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself, deur, hoe doen ek dit? Deur elke een nie net na sy eie belange om te sien nie,
maar ook naar die belangen van die ander. Christelijke nederigheid is niet net een interne focus en een zelfzuchtige focus nie, maar ook kyk naar mijn broeder en zuster en sy belangen en wat hulle nodig het. Nederigheid. En verdra mekaar dan niet net in nederigheid nie, sê Paulus, maar in sagge aardheid. Hierdie dinge is nodig om in lijn met ons roeping te leef as christene. Sagge aardheid. Die 83 vertaling sê, wees altijd beskeie en vriendelijk. Sagge aard. Nou, nederigheid en sagge aardheid gaan hand aan hand. Jy gaan nergens een hoogmoedige persoon kry wat sagmoedig is nie. Daar is nie sagge aarde hoogmoedig is nie. Jy kan net sagge aard wees in die sin van die woord as jy nederig is. En sagge aardheid ook in die ou tyd, Grieks-Romeinse wereld, is gesien as iets vir die papbroeke. Jy is sagmoedig, jy is sag. Nou, christelike sagmoedigheid of sagge aardheid is een vrug van die Heilige Gees. In ander woorde, broeders en sisters, gaan dink hier oor na. Hierdie sagmoedigheid, en ons gaan nou oor precies wat die sagmoedigheid is, maar hierdie sagmoedigheid is iets wat jy nie gaan vind by iemand wat nie 'n Christen is nie. Jy gaan hierdie sagge aardheid net vind by 'n Christen, iemand wat die Heilige Gees in hom het. Hierdie sagge aardheid is nie 'n sentimentele, melancholiese sagtheid van mense nie. Hierdie is iets van die Heilige Gees. Hierdie sagge aardheid is om jou regte gewillig prijs te gee ter wille van jou broeder en sister. Om nie al ewig op jou regte te gaan spring wanneer jou broeder of sister teen jou oortree nie, verdra mekaar in sagmoedigheid. Staan mekaar by in sagge aardheid. Kyk hoe skep Paulus vir ons die prentjie van sagge aardheid in Galasiërs 6. Hoor wat sê hy? As iemand deur een of ander sonde oorval word, moet julle wat met die gees vervul is, so iemand in die gees van sagmoedigheid reg help. Ek sien my broeder en sister sukkel met sonde. Ek weet, want as Christen moet ek nederig wees, almal is voor God gelyk. Ek weet het. Maar my broeder en sister sukkel, wat moet ek doen? Hy of sy leef in sonde, wat moet ek doen? Gaan in sagmoedigheid, in sagtheid. Moenie hard op hom of haar wees nie. Help hom. Help haar. Trek hom of haar weer terug in die gemeenskap van die heiliges. Moenie hard op mekaar wees nie. Wees vriendelik, wees sagmoedig. Dis iets van die Heilige Gees. Maar hy is altyd 'n waarskuwing hierby. Soos Paulus ook sê in Galasiërs verder in Galasiërs 6 sê, maar let op jouself dat jy nie ook versoek word nie. Sagmoedigheid is nooit om saam met die persoon in die put af te klim en daar in die sonde te bly nie. Sagmoedigheid is om met rustigheid en kalmte 'n persoon reg te help en op te trek, terug te trek. Nie saam afklim nie, terugtrek. Sag, rustig, nederig. En ook met geduld is die derde gesindheid en ingesteldheid. Verdra mekaar geduldig, vriendelik en geduldig. Nou, as jy die Ou Testament gaan lees, dan sal jy sien geduld of lankmoedigheid, iemand wat lank van moed is, is God. Jy sien die volk Israel dwaal af in die woestyn, hulle maak baie keer net wat hulle wil, hulle is ongehoorsaam, en dan hoor jy maar keer op keer, maar die Here is lank van moed. Hy is lankmoedig met hulle, hy verdra hulle. So hierdie geduld is weer eens iets wat jy net gaan kry van God af. Dis 'n vrug van die Heilige Gees. Ons vind hierdie vrug van die Gees in Galasiërs 5 vers 22. Hierdie geduld is iets wat eie is aan die wese van God. God is 'n geduldige God, broeders en susters. En daarin lê sy genade ook, is het nie, dat hy met my en jou geduldig is. Dat God my en jou verdra, lank van moed is, wanneer ons ook foute maak. En so kom ek as 'n Christen na my mede-Christen broeder en suster en ek moet sy tekortkominge verdra, lank van moed wees teenoor my broer en suster en nie direk woedend raak wanneer hulle iets verkeerd doen en direk wil vergeld nie. Direk vurig raak nie. Geduldig wees soos wat God geduldig is met my. Wees lank van moed. En verdra mekaar dan die laaste deug wat Paulus noem, verdra mekaar in liefde, met nederigheid, saggeaardheid en geduld, met liefde.
Om mekaar te kan verdragen, gaan net moontlik wees as ek en jy diep geanker is in Godse liefde, as ons weer besef hoe lief God ons het. Jy kan ook onthou in die vorige hoofstuk, in hoofstuk 3 het Paulus gebid, dat ons as gelowiges met ons voete diep sal staan in die strome van die Heerese liefde. En as jy weet hoe die Heere jou lief het, dan kan jy met daai, wanneer jou tank vol is, met daai petrol, van hoe lief die Heere jou lief het, dan kan ek daai liefde gaan uitdeel. Maar eerst moet ek verstaan wat God aan my betoon het. Verdra mekaar in hierdie liefde van God. Ek bid dat julle, sê Paulus in die vorige hoofstuk, tot die besef sal kom van die breedte en die lengte, die hoogte en die diepte van Christus, dat julle dit mag leer ken. En as jy dit leer ken het, kan jy verdra, kan jy ander lief hê. As ek verstaan dat God my as gebroken mens lief het, kan ek ook ander se swakheid verdra in liefde. Broers en susters, ons moet as een nuwe mensdom leef. God het ons in Christus hierdie een nuwe mensdom gemaak, een nuwe liggaam van Christus, die woonplek van sy Heilige Gees. Hy werk in en deur my en jou, deur sy Gees, soos ons nou gehoor het, hy gee die vrug van die Gees, saggeaardheid, nederigheid, al daardie dinge gee hy vir ons. En ons moet daai eenheid, daai gesindheid onder ons in hierdie gemeente tussen my en jou hier in Graaf Reinet bewaar. Ons gesindheid teenoor mekaar sal moet verander. Ons moet mekaar verdra. Geduld hê met mekaar. As ons hierdie gesindheid in hierdie gemeente kan koester, dan leef hierdie gemeente in lyn met die roeping waartoe God ons geroep het. Dan het ons die regte gesindheid. Nou moet ons mekaar verdra, maar dit kan nooit beteken dat ons die leuen verdra nie. Dit kan nooit beteken dat jy die waarheid prys gee nie. So hier is 'n fyn verskil, broeders en susters. Ons verdra die swakheid wat daar in mense is, maar ons verdra nie dwaaleer nie. Ons verdra nie die leuen nie. Ons kan nie sê, weet, ons is nou maar allemaal sondig en nou los ons maar net die sonde, ons verdra dit maar net nie. Daarom gaan Paulus baie vinnig oor in die volgende verse en hy sê vir ons, daar kan nooit eenheid wees sonder die gesindheid nie, maar daar kan ook nooit eenheid wees sonder die waarheid nie. Daar kan net eenheid in die waarheid wees. Daarin lê ware eenheid. Ons liefde, ons eensgesindheid, ons verdraagsaamheid, dit alles berus op stewige pilare van eenheid. Daai pilare kan jy nie prys gee nie. Wanneer enigiets daai pilare kom stikkend kap, kan jy nie daai ding wat daai pilare breek verdra nie. Daardie dinge moet ons mooi oplet. Nou noem Paulus, en ons gaan net kortliks daarna kyk, Paulus noem 7 pilare van waarheid. Sonder hierdie pilare, sonder hierdie ankers, tuimel ons eenheid uit mekaar. Sonder hierdie pilare kan ons nie in lyn leef met ons roeping nie. Sonder hierdie pilare ontaard ons in iets anders as kerk. Ons word iets geheel en al anders. Wat is die 7 pilare? Hy begin, en dan sê hy, daar is net een liggaam in vers 4. Dis die eerste sentrale aspek wat ons moet vashou. Christene is een liggaam van Christus. As jy in hierdie dorp gaan rondkyk, sien jy 'n klomp kerke. En jy dink die liggaam van Christus, jy dink die kerk van Christus is verskeur. Jy dink daar's 'n klomp groepies en almal is kerk van Christus. Dis nie waar nie, broeders en susters. Daar's net een kerk van die Here Jesus Christus wêreldwyd. Ons kan dit dalk nie nou sien nie, maar daar is net een kerk en daai kerk is nie verdeel nie. Daai kerk is die kerk wat berus op die waarheid. En daai kerk is een. Dis 'n groot troos, is dit nie, in 'n wêreld van wanorde en waar ons allemaal op ons eie leef, weet ons die kerk van Christus is een. Reg oor die wêreld. Maak nie saak, sê Paulus in Galasiërs 3, of iemand, Jood of Griek, slaaf of vry, met ander woorde, wat jou status, kultuur of wat ook al is nie, man of vrou is nie, in Christus Jesus is julle allemaal een. God het dit klaar gedoen, julle is klaar een. Wees nou een, word een. Dit is nie verdeel nie. Selfs al lyk dit nou nog vir ons so as ons na die wêreld kyk. Verskillende kerke, verskillende denominasies, maar in die waarheid is ons een. Een liggaam. En ons is een, want daar is net een gees. Dit is die tweede pilaar. Daar is net een Heilige Gees wat in elke een van ons woon, en daai een gees maak ons een. Miskien 'n rede waarom daar soveel chaos en wanorde is, aan die kant van die duiwel, die Satan, want die duiwel het net 'n klomp, 'n magdom demone,
'n klomp geeste. Daar is altyd chaos en wanorde daar waar die Satan is, altyd. Maar daar waar die Gees van God is, is vrede en orde. Eenheid. Een Gees. Ons eenheid tussen ons en hierdie gemeente lê nie in ons taal nie, lê nie in ons kultuur nie, lê nie in ons gewoontes nie. Ons eenheid lê in die een Gees wat in ons woon. En ons het allemaal een hoop, sê Paulus derdens. Ons het allemaal hierdie een verwagting. As Christen met mekaar praat, en ons is deurleefde Christene, sal ons vir mekaar kan sê, wat is ons hoop? Ons hoop dat ons sal deel hê aan die heerlikheid van God. Ons hoop op die ewige lewe. Ons hoop dat God harmonie sal bewerk. Eendag, dis waarvoor ons hoop, dis waarna ons kyk. En ons het allemaal daai een hoop. Ons kan nie dat iemand hierdie pilaar, hierdie pilare wat ons nou gehoor het, breek nie. As iemand die Christelike kerk se hoop wegneem, broeders en susters, dan tuimel een van ons pilare. Hoe gaan ons een wees as ons nie een hoop het nie, as ons nie een verwagting het nie, as ons nie een doelwit het, waarna toe ons streef en lewe nie? Ons het een Here. Die Christelike kerk het net een hoof, Christus. Niemand en niks anders nie. Hierdie pilaar staan vas. Christus is hoof en hy regeer deur sy woord. Sodra die kerk die paus of die staat hoof gemaak het, dan krummel hierdie pilaar. Ons kan nooit toelaat dat iets of iemand anders, een of ander organisasie, persoon of enigiets of enigiemand anders, die aanbidding van die kerk reguleer nie. Want Christus is hoof, daar is net een hoof. Niemand anders nie. Sodra ons dit laat los, broeders en susters, sodra die kerk regeer word deur iets of iemand anders, ontaard ons in iets wat nie kerk is nie. Dan het ons iets anders geword, 'n ander organisasie. Christus is hoof en hy sê hoe hy aanbid wil word. Daai pilaar mag nie breek nie, kan nie breek nie. Dit is kern tot die Christelike kerk. As ons nie daai pilaar het, soos enigeen van hierdie ander pilare nie, as ons nie vashou daaraan dat ons een hoof het nie, kan ons nie een wees nie. Kan nie een wees as iets of iemand anders die kerk regeer nie. Ons het een geloof. Alle Christene is gered op dieselfde manier deur te glo in Jesus Christus. Ons kan nie in die kerk dit duld dat daar die dwaalleer inkom dat sommige mense sê ek word gered op die manier en daai persoon voel hy word gered op daai manier. Nee. Een geloof, een manier, een waarheid. Ons word gered slegs deur geloof in Christus. Wanneer daar dwaalleer kom en daar die pilaar wil afbreek, kan ons dit nie verdra nie. Ons kan mense verdra en vir hulle sê, maar jy's verkeerd, ons is sagmoedig en nederig. En ons is geduldig en liefdevol, maar ons moet reghelp. Saggeaard wees, reghelp. Daar's net een geloof, kan dit nie prys gee nie. Daar's net een doop, die sesde pilaar. Elkeen van ons wat gedoop is, kry deel aan die Here Jesus Christus deur hierdie een sakrament, die doop. Ons kry nie deel aan Christus deur enige ander ritueel, seremonie of gebeurtenis wat ons uitdink nie. Die een voel hy kry deel aan Christus wanneer hy Israel toe gaan. Die een kry deel aan Christus wanneer hy so maak en daai een so. Almal kry deel aan Christus op sy eie manier. Nee, broeders en susters, dan is daar nie eenheid nie. Daar is eenheid deur een sakrament. En dis die sakrament van die doop soos deur Christus ingestel. Geen ander manier nie. Julle almal sê Galasiërs 3 wat deur die doop met Christus verenig is, julle het nou deel van Christus geword. Christus gee hierdie een sakrament om verenig te word met hom. En uiteindelik die laaste pilaar wat ons aan vashou om ons eenheid te bewaar, om in lyn met ons roeping te leef, is dat ons een God en Vader van almal aanbid. Ek en jy aanbid een God. Ons aanbid nie God en Mammon, watter gode daar ook al is. Dis een God. Hy is een Vader van almal, van alles wat lewe. Soos ons laas keer ook gehoor het, hy is die een wat aan elke geslag in hemel en op aarde sy naam gegee het. Alles wat lewe behoort aan hom, hy gee aan alles sy lewe. Maar deur Christus is ons kinders van hierdie een Vader. As kinders van God het ons elke een net hierdie een God. Ons het nie ander vaders nie.
En is om wat ons aanbid en hier aan ons vas, dat ons een God dien. Ek sluit so af, broeders en sisters, om in lijn te leef met die roeping wat die Here vir ons gegee het, om as kinders van God te wees, om lichaam van Christus te wees, om kerk van Christus te wees, gaan onze gesindheid onder ons moet koester, hier gaan de kultuur in die gemeente moet wees, van verdraagsamheid. En saam met die gesindheid, sal ons rotsvast moet bly staan, op die waarheid, die pilare, wat die Here in sy woord vir ons gee. Daarsonder is ons nie kerk nie, en is ons nie een nie. Amen. Voordat ons saam bid, gaan ons net eerst die formulier voorlees vir die bevestiging van broeder David as diaken. Ek lees vir u graag ons formulier soos het achter in die psalmboeken staan. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, u weet hoe ons nou verskillende male die naam afgekondig het van ons medebroeder, wat as diaken van die gemeente verkies is, en ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy diens bevestig mag word nie. Aangezien niemand echter enige wettige besware teen sy bevestiging voorgeleid nie, sal ons hom nou in sy diens bevestig. Vir hierdie doel moet u broeder wat bevestig word en ook alle aanwesiges eers uit die woord van God een kort uiteensetting van die instelling en die ambtswerk van die diakens aanhoor. Een dienst om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, net so terloops, jy sien die dienst van die diaken is juist daar om die eenheid te bewerk in die gemeente. Een dienst om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie dienst word duidelik onderskeid van die dienst van die woord en gebede as ook van die dienst van regering. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouwing van die lichaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As diaken, geliefde broeder, word u geroep om sorg te dra dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde betoon. U moet ook toesien dat die gelowiges aan allemaal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar kan word. Saam met die mededeakens moet u allemaal besoek en hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die medegelowiges en alle mense te bewys. Deur elkeen te besoek, sorg dra dat die een deur armoede, dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer, moet u sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting in die skrif uitdeel. Sodoende moet u Christus, u medegelowiges en alle mense dien, die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wêreld laat skitter. U het gehoor wat die opdrag is, broeder. Ek wil vra dat u asseblief hier voorkom staan. Asseblief. Baie dankie. Ons vra u nou om opreg op die volgende vraag te antwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die heilige skrif die woord van God is? En dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat, en verwerp u alle leringe wat daarmee in strijd is. Beloof u om die goddelike opdrag getrou en met ijver in ooreenstemming met hierdie leer uit te voer, en volgens hierdie leer te lewe. Beloof u om u aan die kerklike vermanings en tug te onderwerp, as u miskien in leer of lewe afwyk. Wat is hierop die antwoord? Mag die alvermoeiende God en Vader u sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Verder moet hy, sowel as die hele gemeente, soos volg vermaan word en hoor, wees dan toegewyd in u diens. Stel vas wat die nood van die gelowiges is en kom hulle te hulp. Spoor allemaal tot mededeelsamheid aan. Wees versigtig in die besteding van die middele wat aan die sorg toe vertrou is. Wees getrou in die diens. Wees een goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in u geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie man as dienaar van God. Laat u in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei. Gee sonder bybedoeling en dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen u daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. Dink aan die diakens in u gebede. Omdat ons het uit onsself nie kan doen nie,
kom laat ons die almagtige God aanroep, terwijl u asseblief hier bly staan. Dankie David. Kom ons bid saam. Onze Vader, ons dank u dat u hierdie man deur die Gees gelei het om die roeping op te volg. En ons bid u gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te verrig. Skenk aan hom wysheid, onderskeidingsvermoë, liefde. Verleen hom genade om getrou in die diens te volhard en nooit deur teleurstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor u hom gestel het. Voorsien die gemeente genadiglik van die nodige middele om ryk te kan wees in vrygewigheid en alle goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. Laat so u heilige naam geëer word en die ryk van u seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde seun. Amen.